Die Bybel sê in Handelinge 2, toe die Heilige Gees uitgestort is, het hy verdeel soos in tonge van vuur. En op elkeen van die mense wat teenwoordig was, gaan sit. En hulle is almal vervul met die Heilige Gees. Daar is iets soos die vuur van die Heilige Gees. Wanneer die Heilige Gees in 'n mens kom, steek hy jou hele lewe aan die brand. Wanneer die Heilige Gees vuur kom, is dit ook 'n reinigingsvuur wat begin wegbrand wat God nie behaag nie. Wat 'n vuurvlam lig gooi op sonde en ongeregtigheid. En wanneer dit aan die lig kom, deur die vuurskynsel van die Gees van die Here, dan wil ons graag van daardie dinge ontslae raak. Dan roep ons na die Here vir vergifnis van sonde. Wanneer hierdie dinge uitgewys word deur die lig van die Heilige Gees vuur, kry ons 'n verlange om gereinig te wees. Dit is net die bloed van Jesus wat 'n mens kan red en reinig. Maar die vuur van die Heilige Gees sit elke dag daardie reinigingswerk ook voort in ons lewens. Dit is 'n vuur wat nodig is. Dit is 'n vuur wat ingrypende veranderinge in 'n mens bring en 'n kragtige invloed uitoefen. Wanneer die Heilige Gees in 'n mens se lewe inkom, kom daar 'n vuurvlam in jou hart wat daar nooit was nie. Voor jou bekering, voor die ontvangs van die Heilige Gees, was jy yskoud gewees. Jy was dood gewees. Maar die oomblik toe jy die Heilige Gees ontvang, het daardie eenskoue hart 'n hart van vuur geword. Jou hart het 'n vuuroond geword. En nie net is jou eie hart aan die brand gesteek nie, maar steek jy ander mense se lewens aan die brand deur hierdie vuurvlam van God wat deur jou lewe skyn en ander mense inspireer, aanraak en vertel van 'n inwonende krag en wese wat werk binne in jou. En bring dit ook 'n verlange weer by hulle om daardie selfde vuur te ontvang wat jy ontvang het. Mag die vuur van die Heilige Gees net hoër brand in ons harte. En mag daar 'n uitstorting van herlewingsvuur van die Heilige Gees wees vir Suid-Afrika. Kom ons bid. Almagtige God en Hemelse Vader, dankie vir die Heilige Gees vuur. Dankie Here dat hy ons lewens kom verlig het en steeds verlig. Ek bid vandag Here dat die vuurvlam van die Heilige Gees kragtiger en hoër sal brand in ons kosbare lewens. En ek bid Here dat hierdie Heilige Gees vuur, herlewingsvuur sal uitstort in elke kerk in Suid-Afrika en 'n Heilige Gees herlewing stuur oor die lengte en breedte van ons land. Ek bid dit in die naam van Jesus Christus en ons sê welkom Heilige Gees vuur van God in Jesus naam. Amen.